Dis die uitdaging, sit die verlede en vergeef agter jou. Een van die uitdagings van ons lewe is om geestelik volwasse te word. Om geestelik volwasse te wees beteken om te leef soos Jesus Christus en sy voorbeeld vir ander mense ook te wys sodat hulle ook volgelinge van Jesus kan word. Een van die uitdagings om dit reg te kry is om te besluit hoe hanteer ek dit wat skeef geloop het ergens in my lewe of hoe hanteer ek dit as iemand my benadeel het in my lewe of hoe hanteer ek dit as 'n stelsel my verontreg het in die lewe. So die uitdaging is, hoe sit ek die verlede en die vergeef daar rondom agter my? Volgens die positiewe sielkunde is vergifnis 'n proses waardeur negatiewe emosies geassosieer met die insident of met 'n persoon, hoe dit agtergelaat word en laat los word. En dis 'n proses wat ons help om te groei na beter begrip asook na deernis. Nou deernis is die Engelse woord daarvoor is die woord compassion. Hoe groei 'n mens meer in daardie compassion vir iemand of 'n situasie? Nou om die verlede agter mens te sit is nie maklik nie. Dit het met jou identiteit te maak, met wie jy dink jy is. En ek het gaan blaai in die Bybel en ek kom weer af op die voorbeeld van Paulus wat eintlik vir ons vertel hoe dit gebeur, hoe sy identiteit verander het. Want sy verlede vertel 'n storie van hoe suksesvol hy was as een wat alles in sy vermoë gehad het om in die suksesleer van die Joodse tradisie te klim. Hy was 'n gerekende persoon en toe gebeur die Damaskuspad ervaring, hy ontmoet vir Jesus Christus en hy verander van 'n vervolger van Jesus na 'n volgeling van Jesus. Hoor nou, skryf hy nou sy doelstelling na hierdie situasie. Hy skryf in Filippense 3 vers 13. Ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie. Dis die goed wat hy nou nastreef om soos Jesus te leef. Maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Om die nuwe identiteit van Jesus se volgeling te aanvaar, moes Paulus God se vergifnis asook sy eie selfvergifnis aanvaar. Hy moes die verlede sien vir wat dit is. Die verlede is verby. Hoor dit weer? Dit is verby. Ek en jy kan nie positiewe vooruitgang in ons menswees beleef as ons nie die verlede en die vergeef wat daaraan verbonde is agter ons sit nie. So maak vandag 'n keuse om te sê dit is verby. As jy moet vergeef om los te kom van die verlede, sê hardop vir jouself: wie is dit en wat is dit wat jy vergeef? En sê dit hardop. Moenie dink dit gaan nou al voel of als reg is nie. Maar onthou, jy het reeds die beginsel in plek gesit vir groei. En dit is om die vergeet en die vergeef agter jou te sit. Dis die uitdaging om in jou volle potensiaal te leef in Jesus Christus. Leef geïnspireerd.